Suid-Afrikaanse beenmurgregister is tans besig om die databasis te scan vir 'n nuwe skenker vir Krishna. En is enige hoop? Daar's altyd hoop. Ek soek nie die klisjé-rympie nie. Eerlik? Jy voel my. Kans lyk nie goed nie. Sal iets. Vafa kry vir Botha. As die polisie mis kan kry nie Kiki, hoe gaan ek hom in die hande kry? Ek weet nie, kry hom net. Kiki, ek kan nie. Kry vir Botha, Vafa. Kiki. Kry hom. Waar's Botha? My fancy lawyer het my gesien. Wat s'n alweer? Bakker. Inge. En wat het Botha om jou te waai? Exactly. Hoekom sou sy enigstens die wal wil raak of vir my omgee? Botha. Maybe, maybe not. Sy wat van nog 'n rond hè? Jy maak my. Wag. Kom weer. Enige tyd. Jy het mos net groot kliënte, nê? Ja, seker maar. Wat wil jy hê, Vafa? As jy net groot kliënte het, hoekom die helfte direk vir Cornelia? Cornelia wie? Moenie vir jou stupid hou nie, Inge. Ek ken nie 'n Cornelia nie, Vafa. Cornelia, Inge. Kiki se suster van die treile pa, Cornelia. Wat nou wil jy? Waar's Botha? Ek weet nie. Jy het met Kiki getrou, hulle is mos nou jou mense. Verskoon my. Ha, jy kom saam met my. Ek gaan die polisie toe nie. Jy's reg, jy gaan nie. Jy kom saam met ons hospitaal toe. Wat as ek weer van jou beenmerg nodig? Ja, sure my ou. Wagtig, ek sal enige dag weer van my beenmerg vir daai poplap gee. Regtig? Ja. Wat is jou prys? Wel, eerstens wil ik mijn vrijheid hebben, tweedens een miljoen rand en derdens jou kar. Ik heb klaar voor jou geld gegeven, ik heb die meer niet. Ah, oh, dat is nou jammer. Nice doing business with you.